Cell C, the power is in your hands. Is daar nou iets beter om vir jou familie of jou geliefdes te koop as 'n iPhone? Die nuutste een is op die mark en Johanny van Cell C is hier om vir ons meer te vertel. Goeiemôre Johanny. Môre so aan. Hoorie so, almal wil die nuwe iPhone hê en die iPhone Plus, maar kos 'n nuwe iPhone nie nou al by die R20,000 as jy die handstuk alleen koop nie? Dis waar so aan, dit is absoluut waar. Hierdie handstukke is geweldig duur, maar ek het vir jou baie goeie nuus. Want Cell C kan vir jou hierdie iPhone gee teen 'n bedrag van 1549 'n maand. En dit sluit onbeperkte oproepe in, onbeperkte SMS'e, 10 GB data. Want jy het nou maar net baie data nodig as jy hierdie tipe handstukke gebruik. So SMS vanoggend in na 084-123-0000. Agent gaan jou kontak en sal seker gaan reël dat hierdie by jou huis afgelewer word. Joch, dit is baie billik vir die nuwe iPhone en hy het ongelooflike funksies, maar soos jy sê, hy het so baie opdaterings nodig dat 'n mens baie data nodig het. Sê nou maar ek wil dalk 'n ander handstuk hê, 'n ander tipe foon, maar nog steeds lekker baie data. Wat sou jy aanbeveel? En vertel ook van die lekker WhatsApp bundles wat jy het. Dis reg, dis 'n baie goeie vraag so aan. So eersins die WhatsApp bundle, wanneer jy op Cell C se netwerk is, kry jy onbeperkte WhatsApp vir slegs R12. En dan om jou vraag te antwoord rondom enige ander handstukke. Daar is vir elke een se behoeftes 'n handstuk volgens jou spesifieke behoeftes. So SMS in en gesels met ons. Verduidelik vir ons, ek gebruik baie data, ek gebruik baie ek oproepe en Cell C gaan jou help om presies te kry waarna jy op soek is. Sjoe. Ja, data is die ding van ons tyd wat almal wil hê, nê. Maak nie saak wat jou ouderdom is nie. Skooliere vir hulle skooltake, studente, fliekkykers, mense wat reekse wil aflaai en vir jou opdaterings van iets soos jou nuwe iPhone of wat ook al. Wat het Cell C om te bied? Want ek meen data is nou al wat R120 vir 1 GB as jy wil koop, maar ek weet Cell C het baie keer goeie pryse daarop. As jy R120 betaal vir 1 GB, koop jy op die verkeerde plek so aan, want waar anders gaan jy R1.99 betaal vir 20 GB data. Sure. As by Cell C. Verder R299 'n maand vir 40 GB data. Dan het ons 'n familieplan, ons gee vir jou 200 GB data. Dit gaan jou R8.99 uit die sak uitjaag. En dan ook as jy baie vermaak kyk, 80 GB data vir R4.99. Daar is absoluut iets vir almal. SMS in vir oggend. Ons praat met jou oor die kostes van 'n addisionele router wat ons bysit. Dit word by jou huis afgelewer. So absoluut tops by data. Ek maar julle kyk ter nie net vir individue nie, julle het ook vir iemand wat 'n besigheid besit of by 'n besigheid werk, wonderlike besigheidsopsies, nê. Nee. Ja, absoluut. So of jy nou 'n werknemer is en of jy nou 'n werkgewer is van 'n besigheid, SMS in vir oggend sodat Cell C 'n besigheidsanalise kan doen van jou besigheid en ons vir jou kan wys waar Cell C nie net vir jou kostebesparings kan doen nie, maar absolute waarde kan toevoeg tot jou besigheid. So maak daai besluit. Skootrekenaars byvoorbeeld 6 GB data gaan jy kry vir R4.99 'n maand en Samsung tablette gaan jy kry vir R249 'n maand. So daai kan baie waarde toevoeg tot besighede. Wie moet almal vandag 'n SMS? Enige iemand wat op voorraad betaalde ligtyd is, wat R50 'n dag laai of R200 'n week laai, as jy bietjie daai somme maak, gaan jy sien jy betaal al lankal oor R1000. Daardie persoon moet in SMS sodat ons jou op 'n kontrak kan sit wat jou sak pas en jou regtig baie gaan spaar. Verder data, data, data. Enige iemand wat data benodig, SMS in volgend onthou, Cell C lewer af by jou huis. En dan soos ek genoem het, besighede en dies wat nie wil uitmis op die nuwe iPhone 8 nie, SMS in vir oggend en ons gesels met jou. Baie dankie vir die goeie nuus Johanny wat jy vir ons gebring het. SMS sommer nou Cell C in jou naam na 084-123-0000. SMS Cell C na 084-123-0000.